van my hart. U is koning van my lewe. U wil ek bemin. U lof besing vir ewig. U het my bevry. My sonde skuld vergewe. U is koning van my lewe. U is koning van my hart. Kom bely dit vanmôre. Koning van my hart. Kisababana, U is koning van my lewe. U wil ek bemin. U lof besing vir ewig, want U het my bevry. Dankie Heer, my sonde skuld vergewe. U is koning van my lewe. U is koning van my hart. Kom ons sing dit nog 'n keer saam. U is koning van my hart. O Heer, U is koning van my lewe. U wil ek bemin. My song besing vir ewig. U het my bevry. O Heer, my sonde skuld vergewe. Koning van my lewe. U is koning van my hart. Koning van my lewe. U is koning van my hart. Ek wil vanmôre met jou praat net rondom die tema vir 'n paar minute. Net rondom die tema vir ons is hy kosbaar. Vir ons is hy kosbaar. 1 Petrus 2:7 skryf hy die woorde, hy sê, vir julle dan wat glo, is hy. As ons praat van hy, dan praat ons van Jesus. Vir julle wat glo, is hy kosbaar. Die Engelse vertaling sê, as believers, you know his great worth. Ek wil vanmôre verklaar dat die naam van Jesus het vir my en jou as gelowige, het dit waarde. Die naam van Jesus vir my en jou as gelowige is vir ons kosbaar. En ek gaan dit weer aanhaal en ek weet daar's 'n groot polemiek daaroor en ek gaan my stem voeg by die duisende ander wat daar teen in opstand gekom het. Met die opening van die Olimpiese Spele in Parys is die wêreld geskok
deur die uiters swak en onrespekvolle en lasterlike uitbeelding van die laaste maaltyd. Ek het daar 'n prentjie opgesit en ek is baie jammer dat ek in gewone Afrikaans, dat ek vanmôre hierdie gemors in die kerk moet wys, maar dit is die bespotting wat uitgaan teen Christendom wêreldwyd. En vir die wat nie weet nie, dit is hulle uitbeelding van die laaste maaltyd. En die figuur daar in die middel word uitgebeeld as Christus. En alhoewel hulle baie stories aan die media verkoop het, weet ek en jy vanmôre waaroor dit gaan. En ek wil nie vanmôre in detail daaroor praat nie. Ek wil nie eers gaan oor wat voor daardie verhoog gebeur het nie, want ek wil nie die kansel van die Here misbruik om oor sulke platvloerse goed in die huis van God te praat nie. Maar dit is wat die wêreld ingestuur word en kom ek praat nie verder daaroor nie. En hoewel hulle probeer aanvoer dat dit die nuutste media, dat dit was geen verwysing na die maaltyd nie, is daar baie duidelike parallelle wat jy kan trek as jy die hele prent sien teenoor die laaste maaltyd soos uitgebeeld. En Karl, jy kan daai gemors vir ons afhaal asseblief. En dit is vir my opmerklik, dat wanneer daar in die media gespot en gelaster word, en ek gaan reguit praat vandag, dat wanneer daar en dit word uitgesaai, en ek hoop die regte mense luister vanmôre, dat wanneer daar in die media gespot raak en in die media gelaster word, dan word dit gemik teen Christus. Daar's ongeveer 3000 gode wat aanbid word. Maar jy sal nooit sien dat daar moet enige ander God gespot word, behalwe met Jesus Christus nie. En ek gaan reguit praat vanmôre. En daar is sekere Christene wat sê, hulle het nie 'n probleem daarmee nie. As jy vandag vir my sê, jy as 'n gelowige, of jy as 'n kind van God, het nie 'n probleem daarmee nie, wil ek vir jou reguit sê, ek het 'n probleem met jou. En God se woord het 'n probleem met jou. En dan natuurlik is daar die ander deel van die Christendom wat sê dat ons as Christene is veronderstel om maar die ander wang te draai. Het julle daai een al gehoor? En dan is daar die wat saam met die wangdraai storie verklaar dat ek en jy moenie oordeel nie. Het jy al agtergekom op sosiale media, het jy al agtergekom in gesprekke met ander mense, dat die oomblik wanneer jy vir iemand die waarheid vertel, dan sê hulle vir jou, jy oordeel. Nou agtergekom of is dit net ek? Ons as Christene mag nie meer 'n opinie hê nie. Ons as Christene mag nie meer 'n standpunt inneem nie. Ons as Christene mag nie meer staan vir die waarheid nie, want daar's altyd iemand wat vir jou gaan sê, jy oordeel. Ek wil gou vanmôre vir jou sê, en jy kan met my kom praat daaroor, jy kan met my verskil daaroor, wanneer jy vir iemand die waarheid vertel oor ooreenkomstig God se woord, dan oordeel jy hom nie, inteendeel, jy help hom reg, inteendeel, ek en jy het 'n verpligting om standpunt in te neem vir die woord van God. Dis nie oordeel as jy vir iemand die waarheid vertel nie. So daar is verskillende groepe wat sê dit is oukei. Ander sê ons gaan maar weer die wang draai. Ander gaan sê ons gaan nie oordeel nie. Maar ek dank die Here vanmôre dat daar is hulle wat opstaan en verklaar en sê, dit is nie reg nie. En ek wil vanmôre standpunt inneem en ek glo saam met die gemeente en ek wil my stem voeg by hulle wat sê dat sulke uitbeelding en sulke bespotting en sulke lasterlike dinge sal nooit, maar nooit aanvaarbaar wees vir enige kind van God nie. Ek wil hê dat ons moet vanmôre standpunt inneem en sê vir ons is sy kosbaar, vir ons is sy heilig, ons gaan nie nooit, maar nooit saamstem met sulke dinge nie. En ek gee nie om wat 'n storie hulle aan die pers verkoop het nie.
Ek het elke storie geluister, ek het elke storie gevolg. Ons weet waaroor dit gaan en dit is in enige taal nie aanvaarbaar nie. En as jy wil regtig weet wat daar aangegaan het, gaan soek 'n bietjie verder. Gaan kyk 'n bietjie, gaan krap 'n bietjie dieper, want dan daar is 'n wêreldagenda wat poog om hulle liberale gemors en in ons skele af te druk en ons gaan dit nie toelaat nie. Vir ons, kan ek daaroor praat vanmôre? Vir ons is hy kosbaar. Kosbaar. Donderdag aand terwyl ons hier so besig is op woensdag aand in die bidtier, terwyl ek hier in die bidtier bid, toe bid ek hierdie woorde uit, toe sê ek, Here, vir u, is ons, vir ons, is u kosbaar, en die Here begin met my deel rondom hierdie woord, en ek wil net so 3 dinge noem, en ons gaan aansit aan die tafel van die Here. Weet jy, kom is hy vir ons kosbaar? Hy is kosbaar, want hy het ons eerste lief gehad. Hy is vir ons kosbaar, want hy het ons eerste lief gehad. 1 Johannes 4:19 skryf dit so mooi. Hy sê ons het hom lief, omdat hy ons eerste lief gehad het. Kan ek vir jou sê vanmôre, hy het jou lief gehad, lank voordat jy hom lief gehad het. Linda het vanoggend vandag daaroor gepraat. Baie mense loop rond met 'n gevoel of 'n gees van verwerping. Het julle al sulke mense teëgekom? Baie mense loop rond met 'n gevoel van hulle is nie goed genoeg nie. Jou ma dink dalk nie jy's goed genoeg nie. Jou pa dink dalk nie jy's goed genoeg nie. Jou juffrou het dalk nooit vir jou iets goeds gesê nie. Die wêreld daar buite dink dalk nie jy's goed genoeg nie. Ek het vir jou 'n boodskap vanmôre dat Jesus dink jy is goed genoeg en hy het jou lief net soos wat jy is. Hy het jou lief voor jy hom lief gehad het. Baie mense dink hulle is so ver van die Here af dat die Here kan hulle nie lief hê nie. Ek het nou weer dag met iemand gepraat en sê die persoon vir my, as jy weet wie ek regtig is, as jy weet wat ek al in my lewe gedoen het, dan sal jy verstaan hoekom ek nie naby die Here kan kom nie, want jy ken nie my verlede nie. Ek het vandag 'n boodskap en ek het vandag vir jou sê, dat Jesus gee nie om wie jy is nie, Jesus gee nie om wat jy gedoen het nie, Jesus gee nie om hoe ver jy van die pad af gedwaal het nie. Ek wil vir jou vandag verklaar dat hy met wie die wêreld spot, hy het jou lief met 'n ewige liefde, ongeag hoe ver jy van die Here af gedwaal het. Hy is vir ons kosbaar, want hy het ons eerste lief gehad. Kan ek maar nog 1 of 2 noem, is dit oukei met julle? Hy is vir ons kosbaar, want hy is die enigste naam waardeur ons gered kan word. Of mense nou daarmee saamstem of nie, ek weet die liberale media sal nie met jou saamstem nie, baie godsdienstleiers sal nie met jou saamstem nie, maar ek wil ek standpunt inneem en ek wil vir jou sê vanmôre, dat daar is net een middelaar tussen God en die mens, en sy naam is Jesus. Daar is nie baie ander nie, daar's net een, sy naam is Jesus. Prys die Here vir sy seëninge. Amen. Kan julle my nog hoor? Michael, kan jy my nog hoor daarso? Amen. Prys die Here. Sal die Here nie gee dat ons 'n ceiling insit in die kerk? Daar's net een middelaar en sy naam is Jesus. Jy sien, sekulêre humanisme glo niks anders as hulle eie vermoëns en hulle eie idees nie. Het jy al met mense gepraat, jy kan vir hulle niks sê nie? Het jy al met mense gepraat, jy moenie met hulle praat nie, hulle glo net aan wat hulle glo, en hulle doen net wat hulle doen, hulle eie vermoë en idees. Dis sekulêre humanisme. Sekulêre humanisme sê, los my uit, ek is my eie God, ek sal doen wat ek wil. Die liberale,
Dit wat jy vanmôre daar gesien het, is gedryf deur 'n liberale wêreldmag. Ek wil nie nou vanmôre daaroor praat nie. Die liberale matig het die reg aan om hulle onbybelse nonsens op almal af te dwing. Het jy al agtergekom met die liberale goed wat Suid-Afrika binne gekom het, dat ons as Christene moet net agterhoor buig, en ons moet net ja sê, en ons moet dit maar net aanvaar, en die oomblik wanneer ek en jy sê nee, ons stem nie saam nie, dan wil hulle jou hof toe vat vir haatspraak. Dis die liberale, hulle hou aan om hulle gemors in ons kele af te druk. Ek gaan weer WhatsApp skry na hierdie boodskap. Die afgodsaanbidders buig elkeen voor hulle eie God. Die goddelose leef soos wat hulle wil, hulle verdwaal in hulle eie begeertes. Maar hoor vanmôre wat sê God se woord. 1 Timoteus 2 vers 5. Hy sê, daar is een God en een middelaar tussen God en die mens. Dit is die mens, Jesus Christus. Daar is een middelaar. Johannes 14:6, Jesus antwoord hom en sê, ek is die weg, ek is die waarheid en ek is die lewe en niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Hy is kosbaar. Hoekom? Want hy is die enigste weg en hy is die enigste deur en daar's geen manier hoe enige iemand se siel gered kan word behalwe deur Jesus Christus nie. Kan jy amen sê vanmôre? Hy is kosbaar, want hy is die enigste weg. Hy is kosbaar, want hy het die mag. Julle moet gou luister na hierdie ene. Hy is kosbaar, want hy het die mag van dood oor ons lewe gebreek. Hy het die mag van dood oor ons lewe gebreek. Paulus maak 'n stelling 1 Korintiërs 15 vers 9. Hy sê, en dit staan in die Bybel, hy sê as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop, dan is ons die elendigste van alle mense. Net vir hierdie lewe, hy sê dan is ons die elendigste van alle mense. Die dood het geen mag of houvas oor die gelowige nie. Al is, en ek het hier 'n stelling gemaak en ek wil dit vir jou lees, al is daar die trane en die hartseer by die graf, vir ons as gelowiges is die dood net die deur tot die ewigheid. Van Christus het die houvas van die dood oor my en jou gebreek. Kyk wat sê in Johannes 5 vers 12. Hy sê, hy wat die seun het die lewe. Vir die seun van God het nie die lewe nie. Vir die seun het die lewe. Die Engelse vertaling sê, he who has the Son, by accepting him as Lord and Savior, has the life that is eternal. Amplified. Ek mis vir Zoya met die Engels, maar sy is siek vandag. Johannes 11:25 sê Jesus, hy sê ek is die opstanding, kerk jy met my hoor. Ek is die opstanding en ek is die lewe en wie in my glo, hy sal lewe al het hy ook gesterwe. Hy het die mag van dood oor ons gebreek. En dan sê hy in vers 26, hy sê en elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Dan vra hy, glo jy dit? Ek wil vanmôre vir jou vra kerk, glo jy dit? En weet jy wat vul my hart vanmôre? Met 'n hartseer, ja, ek het 'n afskie in wat hulle gedoen het by die Olimpiese spele. Ek het 'n afskie in daardie uitbeelding wat hulle daar uitgesit het en nog die ander goed wat hulle gedoen het. Maar weet julle, kan ek vanmôre vir julle sê, dat daardie mense het ook die Here nodig. Daardie mense gaan ook op 'n punt kom in hulle lewe wat hulle wens, hulle het maar eerder hulle knieë voor God gebuig. Die dood, die ou liedjie sê die dood kon hom nie keer nie. Ons gaan nou aan die nagmaaltafel sit, die dood kon hom nie keer nie en die graf kon hom nie hou nie. Hulle het die graf geseël en hulle het die graf bewaar, maar op die 3de dag,
Dank die Here vanmôre, op die 3de dag, toe staan hy op met die sleutels van graf, dood en hel in sy hand. Ek wil hê net gou vir jouself sê dit gou vir die een naby jou, omdat Jesus leef, sal ek leef. Omdat Jesus leef, kan ek leef. Sê dit gou vir die een naby jou, vir my is hy kosbaar. Vir my is hy kosbaar. Hy is kosbaar, want hy het jou eerste lief gehad. Hy is kosbaar, want hy is die enigste naam waarmee jy gered kan word. Hy is kosbaar, want hy het die mag van dood oor jou gebreek. Ek wil nog een noem. Hy is kosbaar, want hy het die prys vir my en jou betaal. Kyk wat sê Galasiërs 1 vers 3 en 4. Hy sê genade vir julle en vrede van God die Vader en onze Here Jesus Christus, wat homself gegee het vir ons sondes, sodat hy ons kan uitred uit die teenwoordige bose wêreld volgens die wil van onze God en Vader. Johannes 3:16 sê, want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Hy het die prys betaal vir my en jou. En ek kyk na daardie bejammeringswaardige of beklaanswaardige figure in daardie uitbeelding, dan besef ek vandag dat Christus het selfs vir hulle ook gesterf. En selfs vir hulle is daar genade by God, as hulle bereid is om hulle knie te buig. Derek Prince skryf hierdie volgende artikel rakende die genade en die prys wat die Here betaal het. Hy skryf, en verskoon my Engels, ons Engelse suster is nou nie hier vanoggend nie. Hy sê, Jesus was punished. Jesus is gestraf. Kom ek vry vertaal eerder, jy kan dit in Engels volg as jy wil. Jesus is gestraf, sodat ek en jy vergewe kan word. Jesus is gewond, sodat ek en jy genees kan word. Jesus is sonde gemaak met ons sonde, sodat ek en jy die geregtigheid van God kan wees. Jesus het gesterf, sodat ek en jy lewe kan hê. Jesus het die vloek gedra, sodat ek en jy die seën kan dra. Jesus het die armoede en die ellende beleef, sodat ek en jy sy volheid kan ervaar. Jesus was skaam en in 'n verleentheid, sodat ek en jy sy heerlikheid kan ervaar. Jesus was verwerp, sodat ek en jy aanvaar kan word. Jesus het gesterf, sodat ek en jy saam met die Here vir ewig kan wees. Ons ou mens het gesterf in hom, sodat 'n nuwe mens kon opstaan. Is dit nie pragtig nie? Vir ons is hy kosbaar. Vir julle wat glo, is hy kosbaar. Hy is kosbaar, want hy het ons eerste lief gehad. Hy is kosbaar, want hy is die enigste naam waardeur jy gered kan word. Hy is kosbaar, want hy het die mag oor dood oor ons gebreek. Hy is kosbaar, want Jesus het die prys betaal.